Hoofnuus vanaand. Dis steeds 'n bloedbad op die Kaapse vlakte met 11 mense wat in skietvoorvalle sterf en ander beseer. Ondersoeke van vragmotors by Beitbrug grenspos lei tot vertragings van kilometers lank. En besoekers van die Gourmet en Gourmand Kulinaire Fees in George doen al deel vir liefdadigheid. Goeienaand en welkom by die Afrikaanse nuus. 11 mense is gisteraand doodgeskiet en verskeie ander gewond in verskeie skietvoorvalle in Gugulethu en Menenberg in Kaapstad, sowel as Kayamandi in Stellenbosch. Die beseerders sluit 'n bejaarde vrou en 2 polisielede in. Meer as 1000 mense is reeds vanjaar in skietvoorvalle in die provinsie dood. Polisielede was op 'n toneel in Kayamandi waar 2 mense doodgeskiet is toe nog 'n skoot in die omgewing gehoor is. Hulle het onmiddellik gereageer, maar het onder spervuur van gewapende verdagtes beland. The suspects opened fire on the officers, who returned fire before the suspects fled. Detectives from the Provincial Serious and Violent Crime Unit are leading the investigation, while crime scene experts work through the night gathering evidence. A 9mm firearm was recovered at one of the scenes and will undergo forensic examination. In Gugulethu is 5 mense tussen die ouderdomme van 19 en 23 dood. Die polisie se voorlopige ondersoek wys dat 2 gewapende mans by 'n huis ingestorm, 'n wapen geëis het en toe losgebrand het op diegene in die huis. In Menenberg is 2 mense dood en 'n bejaarde vrou ernstig beseer in 'n vermeende bendeverwante skietvoorval. Die Cape Crime Crisis Coalition sê hy is op die been gebring as organisasie om die polisie by te staan om werkbare veiligheidsplanne in samewerking met gemeenskappe te skep. Tot op hede het slegs die Menenberg SAPD 'n vergadering met die koalisie gehou. Wetende dat dis langtermyn dinge, wetende dat ander departemente en toevallig was daar van die onderwys, basies onderwysdepartement, daar was van korrektiewe toesig en dit is wat ons wil sien, verskillende staatsdepartemente wat wegbreek uit die silo's en wegbreek om kom ons soek gesame oplossings vir die gemeenskap. Speurders van die provinsiale ernstige en gewelddadige misdaadeenheid ondersoek die voorvalle. Niemand is nog in hegtenis geneem nie. Mariska Botha, SAK nuus, Kaapstad. Die nasionale direkteur van openbare vervolging, advokaat Andy Mothibi, het gelas dat korrupsie-aanklagte teen die SAPD se misdaad-intelligensiehoof, luitenant-generaal Dumisani Khumalo en 6 medebeskuldigdes teruggetrek word. Die besluit volg op vertoë deur die beskuldigdes en advies van die ondersoekdirektoraat teen korrupsie, wat aandui dat hulle ondersoek nog nie afgehandel is nie. Die NVG sê die stap dui nie op 'n finale besluit oor die meriete van die saak nie en dat ondersoeke voortduur. Die saak kan slegs weer aanhange gemaak word met die skriftelike goedkeuring van die nasionale direkteur nadat die ondersoek afgehandel is en die beskuldigdes weer geleentheid gegee is om vertoë te rig. Die saak hou verband met die onreëlmatige aanstelling van brigadier Deneo Mokwele in 'n senior posisie in misdaadintelligensie, tesame met beweringe dat die regte aanstellingsprosesse nie gevolg is nie. Tientalle vragmotors is steeds gestrand op die N1 naby Musina in Limpopo weens 'n oponthoud by die Beitbrug grenspos. Die vragmotors vervoer goedere na lande soos Zimbabwe, Malawi, Zambië en die DRK. Die opeenhoping van vragmotors was teen vanmiddag meer as 10 km lank. Dit word toegeskryf aan beperkte parkering by die grenspos en 'n agterstand aan skanderings en ander prosedures aan die Zimbabwese kant van die grens. Vragmotorbestuurders sê hulle verkies die Beitbrug grenspos bo die Groblersbrug grenspos wat Suid-Afrika en Botswana aan mekaar verbind. Die verkeersopeenhoping laat hul egter met hul hande in hul hare. Put this in the queue since Thursday. Yeah, the queue is not moving. I don't know what's happening there by border there, especially during the night. So this will take advantage of the truck driver there. Some of us, our papers are now ready to go straight to the border to cross to go to Zimbabwe, and some their papers are not ready. So
I don't know why are they keeping us in the same queue. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens sê hy is in gesprek met Zimbabwese owerhede om die verkeer te laat vloei. There is no challenges from a customs side and the South African side, including immigration. We are given to understand by our colleagues from the Zimbabwean side that they are facing major challenges. We are working with them to try and resolve those and ensure that all the trucks move across seamlessly across the borders from the South African side as well as the Zimbabwean side. But we wish to assure that from the South African side, there are no challenges. Sommige vragmotorbestuurders is bekommerd dat hulle nie betyds hulle goedere sal kan aflewer nie. Ons het nog nuus in Afrikaans net hierna. Bly by ons sien jou na die reklamebreek. Ons gaan voort met ons bulletin. Aanlyn aansoeke vir plasings vir graad 1 en graad 8 in 2027 in Gauteng sal vanaf 5 Augustus tot 4 September oop wees. Die LER vir onderwys in Gauteng, Lebogang Mahele, sê die departement is daartoe verbind om 'n regverdige en deursigtige toelatings- en plasingsproses te verseker. Ouers van voornemende graad 1 en graad 8 leerlinge word aangeraai om aansoek te doen by tussen 3 en 5 skole om die kans op plasing te verbeter. These documents are fundamental to learner placement, feeder zone verification, infrastructure planning, and the equitable allocation of public resources. All supporting documents must be uploaded to the system or submitted directly to each selected school within 7 school days after the online application has been completed. Proof of home address remains the single most important document during the admissions process. Placement can only be confirmed once the learner's ordinary place of residence has been verified. Plasing sal gemaak word volgens die departement se toelatingsbeleid. You can apply to schools within 30 kilometers of your address. You can apply to schools using your work address. You can apply to schools beyond 30 kilometers of your home address. Oorbevolking van skole bly 'n bron van kommer. Mahele sê Gauteng benodig sowat 200 bykomende skole om aan die toenemende aanvraag te voldoen. Ouers van graad O, 1 en 8 leerlinge in Limpopo moet nou ook aanlyn vir skoolplasings aansoek doen. Aansoeke het vandag amptelik geopen. Die provinsiale onderwysdepartement sê die aanlyn registrasiestelsel is daarop gemik om die plasingsproses te verbeter en akkurate data vir die beplanning van nuwe skole beskikbaar te stel. Die aanlyn registrasiestelsel het die departement R14 miljoen gekos. Diegene sonder slimfone kan toegang tot die stelsel verkry deur 'n tolvrye nommer te skakel. Sedert die stelsel in werking getree het, is meer as 6000 aansoeke ontvang. Meer as 1000 oproepe met navraag is ook aangeteken. Owerhede sê die tegniese probleme wat aanvanklik aangemeld is uitgestryk. When we started around 8 o'clock in the morning, the first glitch that we experienced was that the parents that were applying for the grade R, because of the confusion of the years between 6 years and 7 years, when a child is 6, where do they go? Do they go grade R or grade 1? Ouers en voogde is aangeraai om nie bedrieglike dokumente of adresse te verskaf nie. It will be to the disadvantage of the parent. One, if you put in a different address, you are going to get the schools where you don't stay. Remember, we are also going to trace parents by their ID numbers. And you can't bypass the system by a fake, because remember, the authentic documents have got features of the Department of Home Affairs that are acceptable to us as the department when we allow the children. Aanlyn aansoeke sluit op 31 Augustus. Ouers sal daarna van suksesvolle plasings ingelig word.
Vinnig na die buiteland waar weggolbrande steeds 'n pad van verwoesting saai in dele van Spanje en Frankryk en waar klimaatkenners waarsku dat dit in die toekoms kan vererger. Hulle sê hoewel die Mediterrane streek bekend is vir sy warm, droë somers, het temperature die afgelope paar jaar aansienlik toegeneem wat gedeeltelik aan klimaatsverandering toegeskryf kan word. Sedert die brande verlede maand begin het, moes meer as 220.000 mense in Frankryk en 75.000 in Spanje uit hulle huise vlug weens onbeheerde brande wat duisende hektaar plantegroei verwoes en huise en infrastruktuur verswelg het. Europese lande het ook 'n aansienlike stygings in sterftes weens hitteverwante oorsake aangemeld. Gesondheidskenners is toenemend bekommerd oor die gesondheidsgevare wat die aanhoudende blootstelling aan rook inhou. We know that air pollution in all its forms causes fine particulate matter, soot, for lack of a better way to say it, to be released into the atmosphere, and then those particles lodge into the deepest crevices, the smallest arteries in our vital organs, our heart, our lungs, our brain, our kidneys, and it causes organ dysfunction because it causes inflammation within those organs. And I would say 10 years ago, we didn't really think about air pollution as a serious risk factor for chronic disease. Now we do. Now we realize that air pollution actually can cause serious impacts over the longer term. 'n Kenner oor natuurbrande sê hoewel alles moontlik gedoen moet word om voorsorg te tref teen die uitbreek van brande in 'n wêreld wat al warmer word, moet ook onthou word dat dit nie net sleg vir die omgewing is nie. But we have to remember that fire is a natural feature of many environments. The Mediterranean, the boreal forests, these regions are used to fire and the vegetation will normally recover. It's often us humans that are in the way of the fire, and the more we fight fires, the more we prevent fires from burning, the more the forest will accumulate vegetation and the more flammable it gets. Die probleem is egter die bydrae wat klimaatsverandering lewer om die brande te vererger weens die warmer en droër omstandighede wat dit veroorsaak. Dit het ook daartoe gelei dat die brandseisoen in baie lande al vroeër begin en langer duur, terwyl die intensiteit van die hitte hoër is en meer grondgebied vernietig word. President Cyril Ramaphosa het 'n beroep gedoen op die Pan-Afrika Parlement om 'n meer aktiewe rol te speel in die bevordering van demokrasie, aanspreeklikheid en goeie regering oor die hele vasteland. Hy het in sy hoofrede by 'n sitting liewer van die 7de Pan-Afrika Parlement in Midrand beklemtoon dat Suid-Afrika se toekoms onlosmaaklik verbind is met die van die res van Afrika. Ramaphosa het lede van die PAP uitgedaag om groter fokus te plaas op migratieverwante kwessies en ander uitdagings op die vasteland. Today, many parts of our continent are confronted by the challenge of migration in our own countries and out of our continent to other continents. Here in South Africa, as has been the experience of other countries, we have witnessed outbreaks of anti-migrant sentiment and incidents of intimidation and violence directed at foreign nationals, and incidents that have been quite sad and abhorrent, where people have been injured and some people have died and lost their lives, which we as South Africa deeply regret. Ramaphosa het verwys na die onlangse hittegolf in Noord-Afrika wat uit weggolbrande in Tunesië, Algerië en Marokko gelei het. Hy sê lande moet saamwerk om oplossings te vind om die lewensverlies en skade aan infrastruktuur van sulke brande te beperk. Nor is our continent spared the devastating impact of accelerating climate change. In recent days, we have seen destructive fires raging across our sister countries of Africa, in Algeria, in Morocco, and Tunisia, resulting in the loss of many lives. Die president van die PAP, Fathi Boudbek, het Suid-Afrika se belangrike rol op die vasteland uitgelig. The Republic of South Africa continues to play a pivotal role in defending the causes of the continent, strengthening its presence in various international forums and contributing to consolidating the principles of freedom, justice, peace, and cooperation among nations.
Thank you very much. In sy toespraak het president Ramaphosa ook die belangrikheid van toegang tot skoon water en veilige sanitasie uitgelig en beklemtoon dat dit die grondslag is vir volgehoue ekonomiese groei en maatskaplike vooruitgang. Ondanks die bedanking van die voormalige hoof van die ondersoekdirektoraat en korrupsie, advokaat Andrea Johnson, dans die poppe steeds voor die Matlanga-kommissie. Johnson moes nog vrae beantwoord oor handelinge by IDEC wat onder haar toesig gebeur het. Dit sluit die hoof IDEC ondersoekbeampte Dylan Perumal se beëindiging van Fadil Adams se verklaring in. Die inhoud van die verklaring word deur 2 getuies bevraagteken wat voor die kommissie gaan getuig. Johnson, se meer as 3 dekades in die staatsdiens, het dalk vandag tot 'n einde gekom, maar sy moes steeds vrae beantwoord oor beweringe rondom IDEC se hantering van sake wat met misdaadintelligensie verband hou. So the question to you was, what would your advice to the commissioners be as regards how they view this Section 28 summons in circumstances where all the documents that you have listed, we have just discussed, do not factually or legally support this Section 28? What would your advice to them be? Then the investigation is problematic. Die kommissie het 2 opnames gespeel van getuies wat na verwagting gaan getuig dat hulle geen kennis dra van die verklaringe wat op 6 Januarie in opdrag van die hoof IDEC ondersoekbeampte Dylan Perumal deur Fadil Adams afgelê is nie. They deny any knowledge of those statements as commissioned by Mr. Perumal, and their testimony will be that whenever it is Mr. Perumal took those statements from Mr. Adams and commissioned them, it definitely is not on the 6th of January 2025 because they were together at all times. Dit het vrae laat ontstaan of die IDEC-dossiere die enigstes is wat na bewering deur Perumal gefabriseer is. In the docket and in the various documents that were given to the court, what was disclosed? Is what was disclosed what we now know as the doctored A1, or is it the correct supplementary? So far we have the Mukwele docket that we have worked through. It is what the commissioner calls the doctored A1. That's the A1 in the Mukwele docket. I mean, that is serious misconduct. It's serious misconduct. Die verhoor duur voort. By some of your investigators because you trust them implicitly. En kom ons kyk hoe die markte om 5:00 vanmiddag met die sluiting van die JSE vertoon het. Ons sportnuus net hierna, asook jou weer vanmôre, bly ingeskakel. Small Papa en George kon hulle die naweek verlustig in 'n smaakfees waar tydens restaurante van oor die hele tuinroete hulle beste disse en voetjies voorgesit het. Die gourmet en gourmand kulinaire fees word reeds die afgelope 17 jaar gehou om geld in te samel vir kinders met spesiale behoeftes by die Carpe Diem skool. Gaste is bedaar met 'n 4-gang maal terwyl hulle gebed om geld vir die skool in te samel. Die honderde gaste het nie net hul harte oopgemaak nie, maar ook hulle beursies. Die geleentheid verseker dat die skool se uitgawes vir nog 'n jaar gedek word. Carpe Diem bied onderrig aan honderde leerders met intellektuele, fisieke en leeruitdagings. Ouer leerders met hoër funksioneringsvlakke ontvang ook onderrig in praktiese vaardighede by die skool. Ons ou swembad te kan herstel na 20 jaar. Ons kon hom ook groter maak sodat hy nou Olimpiese 25 meter is. Ons kan nou wêreldrekord swem. En dan ook natuurlik kon ons 'n tentstruktuur oorsit want dit maak dat ons deur die jaar warm water het om lekker terapie met die kinders te kan doen.
Vanjaar se tema was Moonlight over Morocco, met geregte wat deur die Noord-Afrika land geïnspireer is, sorgvuldig gekombineer met uitsoekwyne. Bringing food into the picture, it's always something everyone enjoys, and then with regards to, the whole idea of, charity and giving out to them, it's great to see what good of a cause this can actually truly do. Sommige gaste ondersteun die fondsinsameling al jare lank. Dis 'n skool vir die hele gemeenskap, of jou kind hier is en of jou kind nie is nie, dis nie soos 'n normale hoërskool of 'n laerskool wat jy ondersteun nie, maar die hele gemeenskap kom bymekaar, nie net die hele George gemeenskap nie, maar die hele tuinroete. Vanjaar is die doelwit die opgradering van die skool se tegnologie met fondse wat vir skootrekenaars en tablette aangewend sal word. Een vrygewige skenker het verseker dat die skool Wi-Fi ter waarde van tot R200,000 sal ontvang. Carpe Diem hoop dat die tradisionele smaakfees nog baie jare in die toekoms gehou sal kan word. Tanya Krause, SAK nuus, George in die Weskaap. En baie dankie vir die saamkyk. Onthou as jy nie vir watter rede nie ons volle bulletin op SABC2 kan kyk nie, kan jy dit op YouTube kyk. Soek net Afrikaanse nuus SABC en volg ons sommer daar. Tot môre aand. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aan betref bewolkte toestande kom voor in die suidelike helfte van die land met enkel tot verspreide buie wat voorkom in die Oos-Kaap en dit strek tot in dele van KwaZulu-Natal. Stormsterk wind kan ook verwag word langs die kus met ligte wind in die binneland. As ons kyk na môre, versprei tot wyd verspreide buie kom voor in Oos-Kaap asook dele van KwaZulu-Natal. Daar is ook sterk wind langs die kus en 'n fris wind in die binneland. Daar is 'n weerwak uitgeroep die Afrikaanse weerdiens vir winderige toestande en kom grootliks voor langs die Wes-Kaapkus. So wees asseblief versigtig want dit kan navigasieprobleme veroorsaak. Daar is ook 'n weerwag uitgereik vir môre vir swaar reën en dit kom grootliks voor langs die kus van KwaZulu-Natal asook in die Oos-Kaap en dit kan lei tot kitsvloede. Kom ons kyk na ons minimum en maximum temperature. In Gauteng 'n sonnige dag kan verwag word, anders dit koel. Pretoria het 'n maksimum van 24 en 'n minimum van 9. Johannesburg se minimum is 9 en 'n maksimum van 21. Dan beweeg ons na Limpopo, 'n warme dag kan verwag word in die provinsie. Messina het 'n maksimum van 26 en 'n minimum van 8. Polokwane se maksimum is 22 grade. In Mpumalanga 'n sonnige dag kan verwag word, anders koel tot warm, die kook styg tot 25 grade in Skukuza met 'n minimum van 10. Carolina se minimum is 4 en 'n maksimum van 19. In KwaZulu-Natal gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word in die grootste deel van hierdie provinsie. Andersins kan daar ook swaar reën voorkom in dele van hierdie provinsie, so wees asseblief versigtig. Onthou ook die weer wat uitgereik is vir die Oos-Kaap vir swaar reën en dit kan lei tot kitsvloede. Dit is koud in hierdie provinsie. Willowmore se maksimum is 10 en oornag met 'n minimum van 5. In die Wes-Kaap 'n koue dag kom voor. Beaufort se maksimum is 12 met 'n minimum van 9. Vredendal se maksimum is 23. In die Noord-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word. Anders dit koel tot warm, die kook styg tot 27 grade in Appington en het 'n minimum van 12. Dit is ook koud oornag in Sutherland met 'n minimum van 6. Dan terug in die binneland in die Vrystaat 'n koue dag kan verwag word. Kroonstad se maksimum is 22 asook Botawil. Bloemfontein se maksimum is 21. Dan laastens Noordwes gedeeltelik bewolkte toestande kom voor in die grootste dele van hierdie provinsie. Toskat 'n maksimum van 24 asook Vryburg. Dis en al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.